main event van die early prelims was Renato Moicano teen Jalen Turner en dit was 'n TKO. Tweede ronde, 4 minute 11 sekondes vir money. Show me the Moicano. money, Show me the- Moicano. Dis mos, hy het mos sê dis sy podcast se naam. Ja, En ja, show me the money. Ja. So as jy nou 'n snaakse vuilbek geld liefhebber wat mal mens wil kyk fights dan breek, ek waarsku jou maar net. Flip, hy man vloek, jong. Elke tweede woord, derde woord is effing this en effing en mother effer en wat ook bly al. so. Maar hy is snaaks en hy verkrag almal se name. Ek weet nie eens of hy sy eie naam kan reg sê nie. Maar hy is flippend En snaaks. dit het oornag gebeur. Hy was soos niemand wat dit was, hy was net daar en toe ewe skielik toe begin hy nou hierdie video's maak en hy sien toe nou dit werk en nou is hy ou bietjie famous. Ja, ek dink hy het begin traksie kry, want hy is chommies met hierdie ouens van Full Mount MMA, wat mos daai nuus wat ons mos altyd kyk. Dis seker een van die most informative. Wat kyk ons? Ja, Full Full Mount Mount en en dan- MMA nuus of wat is die ander Ja, een? so MMA Zone. Ja, so iets. Ja, maar Full Mount is nogals kwaai. Al wat ek net wens wat hulle kan doen wat vir my kwaai is, want ons doen dit. Hulle moet net chapters in hulle goedjies ook kry dat jy kan forward dit wat jy wil sien. Maar hulle is chommies en hulle promote almekaar Moicano se channel daarso. Maar anyway, om by die fight uit te kom. Hy was lucky. Yes, hy was lucky en ek sê vir jou, daai Turner, hy huil seker nou soos wat ons hier sit en praat because he fumbled the bag, man. Jo. Ja. Hy's gevaarlik op sy voete. Hulle het toe hulle begin fight, toe het hy al klaar vir Moicano seer gemaak. Was dit met body shots en headshots of wat? Ja. Soos, yes, hy's gevaarlik op sy voete, jong. Hy het hom seer gemaak en toe deur die genade toe kry Moicano hom grond toe en toe het hy mos later weer opgestaan. Maar was dit in die eerste of die tweede was dit in die tweede ronde wat hy hom gedrop het vir Moicano? Ek dink dit was die eerste ronde. Goed, ek kan ook nie onthou nie, maar hy het hom met 'n, ja, dis in die eerste ronde. Ja. Hy het hom met 'n peach of a shot, 'n regterhou. Jesus, maar daai man slaat hard, jong. Hy slaat vir Moicano laat hy rol. Soos hy val in sy kas en dit was daai dooie drop houe. En hier draai Turner om en hy loop. Soos Hy dog is Moicano is nie uit nie. Hy het soos kwa hard geval en hy's geshaken en toe staan hy op en die ref sê gaan aan, die fight moet aangaan. En toe survive Moicano en toe kry hy hom op die grond en toe finish hy hom. Ja, dit was en ek dink Turner was nog half surprised, want hy kyk die ref en hy soos, ek het dan die man omgeslaan en hier staan die ou op, toe moet hulle aanfight. So ek, ja, hy kan spyt wees. Nee, dit was die Weet jy wie se skuld is dit? Dis Dana se skuld. Want hy het gedink aan hy 300K wat hy sou gekry het. Of die, ja, vir die Ja, die performance of 300 the night bonus. of wat ook al. Maar nee, maar flip dit, man. Jy Ja, kan nee, mos ek hom joke nie. maar. Ja, jy kan mos hom nou nie aanneem. Die ou is nou in sy kas en hy is nou so Sean O'Malley. Sean O'Malley het dit al ook gedoen en toe is die fight nog nie klaar nie, maar toe hol hy gou en hy loop slaan die ou uit daar op die grond, maar dit was nou nie Moicano se style In hierdie gewees game nie. kan jy nie sulke foute maak. Nee, en dis weer eens net 'n les in die UFC, my maat. Daar's so baie wapens, daar's so baie gevaar. Jy dink baie keer die ou is genadeloos as jy die ander ou sif slaan en jy spring op hom en daar's nie, jou fokus is ek hou nie op voor die ref my nie stop nie. Dit is hoe nou dit 'n moet ander wees. saak as hy die ou slaan en jy kan sien die ou is Sy kop sit 'n bons is pap daar of hy af slaap of iets, of wat ja. ook al, dis 'n ander saak, maar jy draai nie net om en loop as die ou het nog nie die grond getref amper die ou draai jy om en loop. You don't do that. En hy was mos nie ek kan verstaan as jy 'n ou slaan, ons gaan dit nou later maar praat en hy val vorentoe op sy gesig, dan weet jy okay, Pap, hierdie is ou is in sy kas in, maar nie agteroor val in 'n rol of wat ook al, jy weet, maak dit maar seker. Maar anyway, goeie performance van Moicano, blerry kwaai interview na die tyd. Dit was vry. Jessie, maar ek sê vir jou, Joe Rogan kan maar lieg om met daai man te praat, want daai man, hy vat die interview oor soos So kom stap nog aan, dan gryp hy aan die mic. Hy man het nog niks gesê. En hy wil net 'n polisieman raak. Dit is soos hy gaan verseker, hy sal 10-1 as hy champ is, gaan hy sê hy retire, hy raak nou 'n polisieman, want dis al wat hy wil doen. Maar dan sê Joe Rogan, "It looks like the body shots hurt you in the first round." Dan sê hy, "Nothing hurts me. Ah, we must America and we must nothing." Daar gaan hy heel op sy eie rant aan, maar entertaining character. Nie vir daai man 'n gun gee nie. Lyk maar mooi. Gee maar vir hom hy haalgewere met die sakkies in of die pepper spray of ja, nie live ammunition.